Ek het al genoem dat ek nooit 'n bonatuurlike gebeurtenis sal waarneem nie. Vir sommige mense is dit egter nie juist buitengewoon om dinge te sien en te hoor wat ander mate dankbaar is om te vermy nie. Mariska is 'n dame wat die stories op hierdie kanaal baie geniet, deels omdat sy al talle ervarings van haar eie beleef het. Aan die begin van die eeu het Mariska by 'n diamantmyn in Noord-Kaap gewerk. Sy het in die beheerkamer diens gedoen waar sy deel van die span was wat die vele sekuriteitskameras moes monitor. Die relatiewe rustigheid van die beheerkamer is eendag skielik onderbreek toe een van die wagte benoud om hulp roep. Hy was blykbaar besig om toon te klap en in die hardloop skreeu hy oor die tweerigting radio dat 'n spook kom jaag en aanhoudend teen die kop klap. Die mense wat gestuur is om die arme man te help, het hom 'n hele end van sy wagpos af opgespoor. Mariska het self ook met die onsigbare bewoners van die myn kennis gemaak. Eers het sy net voetstappe op die houtvloer in haar kombuis gehoor. Met 'n tyd het sy agtergekom dat die persoon net in die kombuis rondloop as Mariska gaan slaap het, sonder om die kombuis skoon en aan die kant te maak. Blykbaar was die persoon ook ontevrede wanneer daar drank in die kombuis gebruik is. Mariska het net die geluide gehoor, maar iemand anders het gesien dat dit 'n ou dame is wat so ontevrede in die kombuis is. Navraag het aan die lig gebring dat die vrou by die menasie gewerk en in die huis gewoon en daar oorlede is. Later het Mariska en haar gesin die myndorp verlaat en na Piketberg verhuis. Die ou dame het waarskynlik in die mynhuis agtergebly, maar oorkant die gesin se nuwe woning is 'n groot begrafplaas. Een aand lê Mariska op haar bed en lees toe haar dogtertjie van 6 verbystap na die ensuite badkamer. Na 'n ruk besef Mariska dat die kind nogal lank in die badkamer besig is en vra haar of sy hulp nodig het. Geen antwoord nie. Mariska gaan kyk, maar kry nie die kind in die badkamer nie. Die dogtertjie was in die sitkamer besig om in te kleer en het ontken dat sy enigsins badkamer toe was. 'N Paar maande later word Mariska eendag wakker en sien dat haar dogtertjie langs haar bed staan. Mariska was geskok want daar het bloed uit die kind se kop gestroom. Mariska hardloop badkamer toe om goed te kry om die wond mee te versorg, maar by haar terugkeer was die kind weg. Daar was wel 'n plas bloed op die vloer en braaksel op die bed, maar toe Mariska haar oopknip, verdwyn hierdie tekens. Haar dogtertjie was veilig en ongedeerd in haar eie bed aan die slaap. Een nag terwyl Mariska en haar man rustig geslaap het, voel sy met eens dat iemand haar aan die enkels gryp. Die volgende oomblik klik die persoon haar aan die voete. Mariska se gille het haar man laat wakker skrik en ook laat gil. Toe albei tot bedaring gekom het en die kamerlig aangeskakel is, het haar man haar probeer troos deur te sê dat dit net 'n kat was wat haar aan die voete beet gekry het. Mariska hou egter vol dat katte nie hande soos 'n mens het nie. In haar eie woorde sê Mariska die volgende oor haar belewenisse. Glo ek in spooke? Nee, ek doen nie, maar wat ek ook al deur die jare ervaar het, het my baie oor dinge laat wonder. Ek wonder saam met haar.